Hallo? Ek hoor jy is op soek na grimeerwenke. My sê moenie bekommer nie, ek het jou. In vandag se episode gaan ek julle back to basics vat waar ek julle gaan wys hoe om jou vel voor te berei sodat jou grimering die hele dag lank hou. Kom ons begin by stap 1 en dit is gesig was. Ek kan nie vir julle sê hoe belangrik dit is om jou gesig te was voordat jy enige vorm van grimering op jou gesig sit nie. Dit gaan help om die longevity van jou grimering te verleng en dit gaan ook help om 'n baie eweredige applikasie op jou gesig te hê wanneer jy grimering opsit. Gesig was verwyder enige olie, vuilheid, oortollige grimering of enige sweet op die vel en dit gaan help weer eens om 'n smooth base vir jou te gee wanneer jy grimering opsit. So ek gebruik 'n gesigwas wat 'n baie hoë konsentrasie van hyaluronic acid bevat en julle dit gee vir jou daai hydrasie in jou vel wat jy wil hê om 'n smooth, glowy basis te kry wanneer jy grimering op jou vel sit. Indien jy 'n baie olierige vel het, sou ek voorstel dat jy kyk na 'n gesigwas wat dit aandui dat dit wel vir 'n olierige vel is en kyk ook na bestanddele soos aloe vera en dit moet basies iets wees wat die olie in jou vel gaan herbalanseer wat vir jou daai baie mooi mattifying effek gaan gee wanneer jy grimering aansit. Buiten aloe vera kan jy ook uitkyk vir iets met Vitamiene C. Stap 2 is lipskrop en julle ek voel hierdie is 'n stap wat baie mense regtig onderskat. Baie mense vra my op 'n daaglikse basis hoe kry ek my lips te vir om die hele dag lank te hou en dit kom als by lipskrop. Ek gebruik die tipe lipskrop wat basies gaan help om enige droë velletjies van die lippe af te kry omrede hy 'n suikerbasis het. Ek persoonlik hou die meeste van 'n natuurlike lipskrop, so dis wat ek vir julle sou aanraai. Volgende is dit baie belangrik om jou lippe te seal wat vir jou daai smooth basis gaan gee vir wanneer jy lipstifie wil opsit. So ek gaan altyd in met 'n natuurlike lipsalf wat 'n hoë konsentrasie van shea butter bevat, want dit gaan vir jou daai smooth basis gee, dit gaan jou lippe hidreer en dit gaan maak dat jou lipstifie die heel dag lank bly. Vir die finale stap is dit baie belangrik om 'n grimeerbasis op te sit, maar soos ons dit ken, 'n primer. Die glansende grimeertendens is nou op almal se lippe en om dit reg te kry gaan jy die regte primer benodig wat basies 'n waterbasis gaan hê en dit gaan hydrasie en bevochtiging terug in die vel sit wat daai glowy look vir jou gaan gee. Nou dat jou vel en jou lippe reg is vir die grimering, kan jy jou kwassie optel en begin kreatief raak. Want hierdie is Mooi Maak saam met Leonet tot die volgende episode.